Okay, so hoe weer is dit? Ek maak net poef, dan is ek weg. En jy hoor my nog, en ek is iewers hier in die verte. Hello, it is I are Rian. En dan maak ek weer poef, en dan is ek terug. Ek weet nie wat ek gedoen het, was net lekker, dink ek. Hallo vrienden en baie welkom bij nog een episode van Wat die Waar Kan. My naam is Rian en ek skakel in van die huis af, want ek werk nog steeds van die huis af. Meeste van ons dink ek werk van die huis af. So steeds lockdown, level 4, so dinge het nog nie te veel verander in daardie opsigte nie. Ons doen wat ons kan. Ons doen wat ons kan. Nou, vrienden, ek hoop ek gaan goed met julle. Ek hoop dat die paar veranderinge in die laaste paar dae dalk met die regulasies al ingeskop het, hopelik 'n bietjie verligting bring op een of die ander manier. Maar indien dit nog nie veel verligting gebring het nie, of as jy dalk nog 'n bietjie onseker het, want dit is onseker tyd. Wil ek jou vanoggend of vanmiddag of vanaand of afhangende van wanneer jy die boodskap kyk, wil ek jou graag bemoedig met Psalm 4. Wil ek graag bemoedig met Psalm 4. Wat een paar dinge hierdie week gebeur, gesprekke wat oor in pad gekom het, en al die gesprekke allemaal lui saam in dieselfde trend, het hardloop saam in dieselfde richting, en toe ek nou vanoggend in my stilte tyd Psalm 4 lees, toe tog ek goeie genigtig, maar dit sluit 100% in of aan by dit wat in die gesprekke uitgekom het. Ek gaan nou 'n bietjie meer met julle vertel, want ek wil graag dit met julle deel. Maar kom ek lees net eers vir Psalm 4. Vir die koorleier met snarespel Psalm van Dawid. O God, wat al my reg verskaf, antwoord my as ek roep. Toe ek in nood was, het U my bevry, wees my ook nou genadig en hoor my gebed. Hoe lank gaan julle my eer nog skend? Mense, gaan julle valsheid lief hê en voorkeur gee aan leuns? Besef tog dat die Here wonders gedoen het vir die wat aan hom getrou is. Die Here hoor as ek na hom roep. As jy ontsteld raak, nie sondig nie, dink in stilte daaroor na as jy gaan lê en laat dit daarby. Maar moet los dit daar, weet let it be. Julle moet die offers bring wat aan julle voorgeskryf is en julle moet op die Here vertrou. Daar is baie wat sê, wie sal dit weer met ons goed laat gaan? Wees ons toch weer goedgesind, Here, help ons. U het my reeds grote vreugde laat belewe as wat daar is by mense wat koring en wyn in oorvloed het. En dan sluit af in die laaste vers en sê, nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want Here, U alleen laat my veilig voel. U alleen laat my veilig voel. Vind die laaste 5-6 weke was ongelooflik moeilik gewees. Dit was ongelooflik moeilik gewees vir ons land, vir die wêreld, vir ons gemeente, die mense in ons gemeente, die veranderinge, die onsekerheid, die ekonomie, die werk, alles wat net so te sê in duie gestort het, want ons by die huis moes bly. En ons weet nie die pad voor en toe lyk nie. En ek was selfs met iemand gister of eergister, en ons het die gesprek oor, weet wat lê voor en toe. Ons kan nie beplan vir die toekomst nie, ons weet nie wat voor lê nie. Ons weet nie wat om te doen nie, en in die gesprek kom het toe uit en ons herinner, en ons sê toe weer vir mekaar en ons herinner mekaar aan die feit dat jy weet, ons sekerheid lê by die Here. Ons vertroue lê in die Here. So kom ons sê die ergste gebeur. Kom ons sê ek gaan dood van honger toe. Kom ons sê ek kry die virus en ek raak siek en ek lê op my sterfbed. Afhangende van wat se perspektief ek het, gaan bepaal hoe ek dit gaan hanteer. En hoekom ek hier aan dink is, daar's 'n verlangs familievriend of verlangs familie wat in predikant is in Londen. En een van sy gemeentelede is dood aan COVID-19. En die jong dametjie was 'n verpleegster of iets gewees of 'n dokter gewees en sy het gewerk met die COVID-19 pasiënte vir hele rukkie en toe sy self die virus ontvang en gekry en toe sy oorlede. En toe sê hy die volgende, hy sê, jy het alles gegee en jy is nou finaal te ruste gelê,
Maar hierdie was net tydelik. Jy het nou uiteindelik die prys ontvang van die ewige lewe. Jy het uiteindelik nou die prys ontvang van die ewige lewe. Die hele rede oor hoekom ons hier is, is om God te dien en mense se harte na Here toe te draai, maar dit was hierdie is net tydelik. Waarvoor ons eintlik lewe is vir ons eindbestemming. Dit is die dag as ons ons kop neerlê sodat ons by die Here Jesus kan wees. In ander woorde, ons perspektief lewe ek vir die nou, is my vertroue in hierdie wêreld, is my vertroue in wat ek het, in my werk en die geld, of is my vertroue in die Here, want Dawid hierso, en ons sien dit reg hier die psalms, Dawid se vertroue is in die Here. Maak is ook hoe sleg dit met hom gaan, die mense jaag hom, hy kruip in 'n grot weg, mense wil hom doodmaak, maak is ook wat die situasie homself bevind, en sê hy, Here, U is getrou, en U sal ek my hoop plaas, en U sal sit ek my vertroue, Here, kom red my, kom help my, Here, dis het alles oor die Here. Dawid het die ewigheidsperspektief gehad. En net so met ons ook die ewigheidsperspektief en die gesprek wat ek toe gehad het met die persoon op die foon, toe sê ons weer vir mekaar, as ons 'n tydelike perspektief het, as die lewe vir ons net gaan oor die nou in hierdie wêreld, dan gaan alles ons ongelooflik onderkry. Weet, die omstandighede, die ekonomie, die al die conspiracy theories wat rondgaan op YouTube en op Facebook en op die WhatsApps en ja, baie van die boodskappe het meriete. En ek sê vir die persoon maar, so what? Wat as dit iemand is wat agter die goeders is? Dit maak nie saak nie. Wat saak maak is dat ons die Here dien, dat ons getrou bly teenoor die Here, dat ons evangeliseer, mense by Here Jesus uitkry, en dat ons ons beste gee in hierdie lewe terwyl ons kan, sodat wanneer ons sterf, dat ons weet ons is by die Vader. So dit maak nie saak wat in die agtergrond aangaan nie, vriende. Wat saak maak is waar sit ons hoop en ons vertroue. As ons hoop en ons vertroue in die Here sit, dan gaan hierdie dinge ons nie onderkry nie. Dit gaan nie ons gemoed breek nie. Dawid sê so, as iets ons bekommer, hy sê so, as jy ontstel raak, moenie sondig nie, dink stilte daaroor na, en as jy gaan slaap, los dit. Let it be. Ek dink net vanoggend spesifiek hier aan, en ek dink baie van ons sit in die posisie waar ons is bekommerd, ons weet nie wat vorentoe aangaan nie, maar ek wil vanoggend en vanmiddag en vanavond, ek sê oggend, want ek neem die boodskap nou op in die oggend, wil ek vir jou sê, vriende, plaas jou vertroue in die Here, soos Dawid het doen, sit jou vertroue in die Here, hê 'n ewigheidsperspektief. Afrikaans onderwys gaan nou vir my kaart wees, hê 'n ewigheidsperspektief, ons moet 'n ewigheidsperspektief hê. Dink oor wat kan jy doen vir jou medemens, vir jou vriende of vir iemand. Dink oor wat kan jy vir die Here doen. Bly getrou teenoor die Here. Hou vas aan hom. Dien hom dag in dag uit. Maar maak nie saak wat in hierdie wêreld gebeur nie. Maak nie saak wat aangaan nie. Ons hoop, ons vertroue is in die Here. Hy is met ons en hy is by ons. Al wanneer jy regtig bekommerd hoef te wees, vriende, is as jy nie die Here Jesus ken as jou verlosser en jou saligmaker nie. Daar moet jy bekommerd wees. Maar andersins, ons hoef niks te vrees nie. Nie as die dood nie. Nie as die ergste wat kan gebeur nie. Want dit is niks in vergelyking met die vreugde om eendag saam met die Vader te wees vir ewig en vir ewig en vir ewig en vir altyd nie. So, ek weet nie wat jy dalk deurgaan nie, maar ek hoop dat jy net weer bietjie kan bemoedig. Psalm 4 gelees om weer deur by die huis. Dit vir my baie beteken vanoggend en dit my net weer eens laat besef en herinner. Ons moet nie kommer nie, ons moet nie stres oor die dinge nie. Die Here leer ons bid reeks waar ons besig is by die kerk, is vir ongelooflik, want dit herinner my weer eens aan al die basis elemente van ons gebed en waar ons fokus en ons vertroue moet wees, en dis in die Here. So, kom ons sluit die oor en bid ons net saam. Vader, ons sê vir U dankie dat U 'n groot, almagtige God is, Vader. Vader, U weet alles, U sien alles wat kom, daar is niks wat U vir U weggesteek is nie. Heer, U weet die dag wanneer ons kop gaan neerlê. U weet die dag wanneer ons beter gaan met ons. U weet wanneer dit slegter gaan met ons. Heer, U weet wat kom. Maar ons kan nie. Heer, daarom is dit soveel nodig, soveel meer nodig dat ons vertrou en ons hoop in U plaas. En ek wil bid en vra U vir ons sal kom help, Heer, om getrou te wees teenoor U Vader, om ons kommernisse te laat lê wanneer ons gaan slaap. Dat ons dit nie saai ons sal vat nie. Dat ons nie sal opeet nie, Heer. En dat ons dag in en dag uit ons vertrou en hoop in iets op plaas, wat tyd spandeer in die woord, tyd spandeer in gebed, en dat ons hierdie tyd nog meer sal benut, Vader, om te fokus op U en U getrouheid en die goedheid, en dat ons onsself gedurig daarin sal herinner, Here, soos Dawid die hele tyd homself ook herinner aan hoe getrou U is en hoe U vir hom in die verlede
deurgekom het, en dat hy daarin vast, en dat sy hoop daarop gebaseer is. Here, vergewe ons sondes, Vader, die wis en die onwis, ding wat ons dalk doen, en ons nie moet doen, die verkeerde woorde wat ons sê, ons kappe geraak met mekaar, terwijl ons huise ingesluit is, of wat ook al situaties mag wees. Ek kan help vir ons, Here, om 'n lig te wees vir mense daar buite, dat wanneer hulle met ons praat, Here, dat hulle opbouende woorde sal hoor, dat hulle nie mismoedig sal wees nadat hulle met ons gepraat het, Here, want hulle hoop sal hê en sal sien die hoop wat ons het in U. Geef ons ook geleentheid om te evangeliseer, Vader, en help vir ons om ons beste te gee in die omstandighede wat ons het, in die lewe wat ons ook nou het, Here, soos ons U naam kan verheerlik. Amen. Amen. Vriende, baie dankie dat jy saam met my ingeskakel het. Dankie dat jy die tyd uitgesit het om die video te kyk. Ek waardeer dit en ek hoop en bid en vertrou dat vir jou ook tot seën was. Mag die Here jou ryklik seën. Mag hy goed gaan met jou en onthou, laat daar die liggie skyn. Die Here seën, tot ziens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Hierdie klein espresso koffiekies is baie lekker. Is lekker klein glasiekies. Net genoeg dat jy jou koffie behoefte aan kan voldoen. Sodat jou maag te vol is van die vloeistof so. Is nogal lekker. Hallo.